Dat lijkt me niet, ik moet hier staan op een lang naweek nie. Jullie voor en toe sit nie. Ons gaan vooraf sing, lof sing die Here, dit is skrifbreime 184, 1, 3 en 4. Vanaand gaan ons steeds voort met die Heidelbergse katechismus, ach die Nederlandse geloofsbelijdenis, en ons staan stil by die maagdelike geboorte van Maria. En ons kry ook in hierdie hele proces een paar lofsange nie waar nie, dis Sagaria, Maria, ons sing hom nou nie, maar daar is die lofsang van Elisabeth, van Simeon. So kom ons sing ook lofsang die Here 184, 1, 3 en 4 en daarna volg die wotum en die seën groet. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. Hy bly getrou. Mag ons ook hier met vreugde sy teenwoordigheid geniet. Genade, vrede en vrede van God ons Vader, deur ons Here Jesus Christus, in gemeenskap met die Heilige Gees. Amen. Ons sing nou weer skrifbruiming 4:2. U sal sien, ons sing die lofsange, waarna ons ook in die prediking sal verwys. Skrifbruiming 4:2, dis 1, 3 en 4, dis die lofsang van Sagaria.
Kom ons bid nou saam. Hemelse Vader, ons dankie dat ons dit wat eeuwe lang gelede gebeur het, steeds met ons hart en in die geloof vasthou. U het in barmhartigheid op hierdie aarde in sy sonde en verlorenheid neergesien. U het dit beskik toe die tyd vol geword het dat die verlosser op 'n wonderbare wyse die aarde sou inkom. En dat daar soveel gelowiges was van wie ons vandag hoor en lees en selfs sing wat met groot geloof hierdie wonder aanskou het en u geloof en prys het vir die grootheid van u barmhartigheid. Dit was toe Christus gebore is. Dit was terwyl hy geleef het hier op aarde. En ons het oor die tyd van die kruisiging wat ons onlangs gedenk het, ook die wonder van u liefde gesien wat tot by die kruis gegaan het. U het u seun nie teruggehou nie. Mag ons dit as 'n bemoediging en 'n versterking en 'n versekering in ons geloof neem. U het die dood laat oorwin deur Christus Jesus. En ons sal lewe. Die afgelope week het ons weer voor die dood van lidmate gestaan, kinders en bejaardes. Maar ons troos is, Here, ook hulle is in u hande. Hulle mag ook op u vertroosting as families en as vriende staat maak. Want Christus het ook voor sy kruisiging aan ons die trooster beloof. Die een wat vir ons intree. Die een wat ons lewe sinvol maak. Van geboorte tot die graf. Dankie Here dat ons dit glo en dit bely. Vanoggend weer met die geloofsbelydenis het ons dit saam gesê. Vader, ons wil vra dat u nou in ons midde sal wees, as ons u woord oopmaak, wat ook spreek van soveel wonders rondom die koms van Christus. Vooral ook omdat daar so baie is, wat hierdie wonder gebeure as sprookies afmaak, asof dit nooit gebeur het nie, asof dit nooit deur u so beskik is nie. Party sê, Christus was maar 'n misleide dromer, of hy was 'n mooi voorbeeld vir ons om na te volg. Maar ons bely, Here, hy is die Seun van God, wat tussen ons kom woon het, omdat daar volgens u beskikking hierdie weg was, waar volgens ons met u versoen is. Vader, ons bid dat hierdie wete ook vir ons vertroostend sal wees in hierdie moeilike tye, onseker tye in ons eie land, maar ook wêreldwyd, Here, ons hoor van storms, ons hoor van oorloë, ons weet van Christene wat vervolg word, net omdat hulle in u glo. Ons dink aan mense wat weesgelaat is in die Oekraïne, waar daar ook, kan ons hoor, Here, 'n aanslag is op die kerk, omdat hulle anders dink as die groot staatsmanne. Ons bede is, dat u ook daar die gelowiges sal versterk, en mag hulle ook hierdie kruis, wat hulle opgelê is, dra met blymoedigheid, soos wat u van u kinders vra. Ons dink aan almal in ons gemeente, Here, wat met vakansie is, hierdie naweek, wil u hulle bewaar, en waar ons ook gedurig hoor van ongelukke op die paaie,
gee tog verantwoordelikheid. Gee tog dat ons mense veilig sal terugkom. Nou bid ons ook, Here, dat U ons land se regering sal bystaan. Daar is soveel woelinge, selfs binne politieke partye, waar mense van mekaar verskil. Ons hoor van moorde wat gepleeg word. Bewaar ons, Here, teen onsself. Ons het dit so nodig. En nou vra ons, Here, seën ons by die aanhoor van U woord. En mag dit ook vir ons versterkend en troosryk wees om die woord te hoor. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Ons gaan nou, ja, ek lees net eers die artikel 18 van die Nederlandse geloofsbelijdenis. Dit gaan oor die menswording van Jesus Christus. Dit is artikel 18, my psalmboek, bladsy 15 by die Nederlandse geloofsbelijdenis. Ons bely dat God die belofte aan die vaders deur die mond van die heilige profete inderdaad vervul het, deur sy eie enige gebore en ewige seun in die wêreld te stuur, op die tyd deur hom bepaal. Hy het die gestalte van 'n dienskneg aangeneem, en aan die mens gelyk geword, deur werklike, egte, menslike natuur met al sy swakhede, maar sonder sonde aan te neem. Hy is in die liggaam van die geseënde maagd Maria deur die krag van die Heilige Gees en sonder die toedoen van 'n man verwek. Hy het nie alleen wat die liggaam betref, die menslike natuur aangeneem nie, maar ook 'n egte menslike siel om so 'n werklike mens te wees. Want hy moes sowel die siel as die liggaam aanneem om altoe te red, aangesien beide verlore was, teenoor die kettery van die wederdopers wat ontken dat Christus die menslike vlees uit sy moeder aangeneem het, bely ons daarom dat Christus die vlees en bloed van die kinders deelagtig geword het, dat hy wat die vlees betref 'n nakomeling van Dawid is, as mens gebore is uit die geslag van Dawid, 'n vrug van die moederskoot van Maria, gebore uit 'n vrou, 'n spruit van Dawid, 'n loot uit die wortels van Isaï, van die geslag van Juda, wat van die slag van Juda afstam, uit die Jode as mens gebore, uit die geslag van Abraham, aangesien hy die geslag van Abraham aangeneem het en in alle opsigte, maar sonder sonde, aan sy broers gelyk geword het. Ons bely inderdaad, dat hy waarlik ons Immanuel is, dit wil sê, God met ons. Met die oog hierop, op die gedagte van die geboorte van Christus uit die mens, lees ons nou gedeeltes uit Lukas 1, waar die geboortegeskiedenis beskryf word. Ek gaan tamelik dele uitlaat, dele wat u seker ook ken, en klem lê op die dinge waarin die prediking na vore kom. Ons weet dat die engel vir Maria kom sê het in Lukas 1 vers 35 of vers 30. Die engel sê toe vir haar, dis Maria, moenie bang wees nie Maria, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en jy moet hom die naam Jesus gee. Later ook die naam Immanuel, né? Dan vra Maria vers 34, Maria sê vir die engel, hoe is so iets moontlik, aangesien ek nog nooit omgang met 'n man gehad het nie. Die engel antwoord haar, die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. En dan word hier gesê,
Daarom sal die een wat gebore word, heilig genoem word, die Seun van God. Dan lees ons hoe dat Maria na Elisabeth toe gaan, nadat die Here vir haar gesê het, jou Maria of Elisabeth is swanger, ook deur 'n wonder. En dan besoek Maria vir Elisabeth en die kindjie in haar, in Elisabeth spring op, wanneer Jesus, die ongebore Jesus natuurlik, in sy midde verskyn. En dan word daar 'n loflied gesing, dis nou een wat ons nie sing nie, maar wat hier in die Bybel staan, dan sing Elisabeth ook met die Heilige Gees verval, 'n loflied, en ek wil net hier vers 43 lees. Waaraan het ek dit te danke, dat die moeder van my Here na my toe kom? En dan sê sy, toe sy haar stem hoor, het die kindjie in haar. Dan volg Maria se loflied, hier kan ons klem lê daarop, hoe dat Maria ook as 'n profetes amper optree. En onthou, dis 'n meisie van 15, 16 jaar oud, want hulle het baie jonk getrou daardie tyd. Ek lees vers 53 van haar loflied, en dit is ook hoe Jesus opgetree het, nie waar nie. Behoeftig is het hy oorlaai met goeie gawes en ryk is met leë hande weggestuur. Sy dienaar Israel het hy te hulp gekom. En dan die profesie, soos hy dit toegesê het, vers 55, aan ons voorvaders, aan Abraham en sy nageslag, tot ewigheid. Dan kry ons die gebeure van Sagaria, wat stom geword het, en weer kon sien, kon hoe praat daarna, en dan sing Sagaria 'n loflied. Hier lees ek vers 68, want hy het sy volk in genade opgesoek. Die naam Johannes beteken ook, die Here is genadig, die nuwe naam wat hy Sagaria aan sy kind moes gee. Hy het vir hulle verlossing bewerk. En dan sê hy ook, jy, kindjie, dit het ons nou gesing ook, sal 'n profeet van die Allerhoogste genoem word. Want jy sal voor die Here uitgaan om sy pad gereed te maak. En dan heel aan die einde, na die loflied staan daar, het Lukas dit opgeteken. Die kindjie het opgegroei en sterk geword deur die Gees. En hy het in die woestyn gebly, dis natuurlik Johannes die Doper, tot op die dag van sy openbare verskyning aan Israel. Dan nog net, ons kry dit in, is nog steeds hoofstuk 2 van Lukas, die loflied van Simeon, waar Simeon, die profeet wat, of die ou man wat so lank gewag het op die koms van die Here, en die Here het hom gespaar tot daardie dag, dat hy ook profeties sê in vers 32 van hoofstuk 2, 'n lig tot verligting van die nasies en tot eer van u volk Israel. Jesus is daar die lig wat hy sien kom het. En ook hier word gesê, deur die krag van die Heilige Gees, of deur die inspirasie van die Heilige Gees, is ook hierdie lied van die ouwe Simeon gedig en die Here geloof. Nou, ons weet vandag, en hierdie skeptiese gedagte sentreer veral rondom die geboorte van Jesus uit die maagd Maria, dat baie mense sê, ach, dit is nou maar 'n legende, ek het nou die dag gehoor, toe was het tannie so ontsteld, want iemand het 'n preek gehou en gepraat van die legende van die geboorte van Maria. Nou, as ons daarmee begin, dan trek ons 'n hele steep deur ons hele belydenis, wat sê, God se Seun moes
na die aarde kom as 'n sondelose mens. En ons lees hoe dat die Heilige Gees dit vir Maria ook gesê het, dat sy gaan 'n seun in die wêreld bring en hy gaan gebore word sonder die tussenkoms van 'n aardse mens. Nou, dit is moeilik om te glo. Daarom kan ons, weet ons ook dat Josef in die geheim gedink het, hy moet maar liewer van Maria skei, want sy was ontrou, totdat die Here, en daar is ook weer die Heilige Gees wat vir Josef oortuig het, totdat die Gees van God vir hom kom sê het, jy hoef nie bevrees te wees om jou vrou by jou te neem nie. Maar dit is maar een aspek rondom die geboorte van Jesus, waar baie mense op konsentreer en wat vir baie mense een groot probleem is. Die feit van die maagdelike geboorte van ons Here Jesus. Maar weet u, as u die geboortegeskiedenis nagaan, dit word nogal baie duidelik beskrywe in die hele Lukas 2, een lang hoofstuk. Dan sien ons, daar was talle wonders wat rondom die geboorte van die Here Jesus plaasgevind het. Nie net die wonderlike geboorte uit Maria nie. Daar's ongeveer 10 gebeurtenisse wat ons net as wonders kan beskrywe rondom Jesus se koms. In die lofliedere wat gesing word deur hierdie vroue Maria, Elisabeth en die lofliedere van Simeon en Sagaria, sien ons telkens hoe dat gewone mense, gelei deur die Heilige Gees, soos profete optree. Ons kan, behalwe die aankondiging van die engel aan Maria, is daar nog baie ander intredes waar die Here elke keer ingryp. Dink maar aan die afkondiging aan Sagaria en Elisabeth, en dit word duidelik gestel, hulle was verby die tyd dat 'n kind gebore kon word. Soos met Abraham, soos met Manoach, Simson se pa, ons kry dit baie in die Bybel, nie waar nie, die ma van Samuel. Hier kom die Here en hier gebeur ook 'n wonderwerk. Ons kan, as ons net nou kyk na die liedere wat gesing is, dan sien ons hoe dat God telkens ook mense inspireer van wie jy dit die minste verwag. Die wonderwerke wat plaasgevind het, ek noem net een of twee, ek sal later nog noem, die priesterpa van Johannes, wat stom word, en later kan hy weer praat. Die ster wat vanuit die niet verskyn, kan een mens amper sê, vir die wyse manne om te sien, en ons wat weet, dis daar wat die wetenskap sê, oor waar sterre se lig vandaan kom, dis asof God ligjare tevore al beplan het, dat hierdie wonder rondom Kersfees sal gebeur. En so kan ons aangaan. Die ouwe Simeon word op 'n hoë ouderdom bewaar, dat hy hierdie kind moet sien, en dat hy profeties as het ware moet optree, om te sê wat gaan gebeur. Jy weet, die Here het een keer vir Nicodemus, het Christus gesê, as 'n nuwe lewe gebore word, en 'n mens niet gemaak word, dan is dit net die werk van die Heilige Gees. En hier kry ons die twee aspekte wat ons gedurig ook hier teenoor mekaar moet hou. Die aan die een kant skeptici wat nie glo in dat enige wonderwerk kan gebeur nie, afgesien nou nog van Maria se geboorte van Christus. Hulle glo omtrent geen wonderwerk nie. Dit is mense wat, en ons weet, wetenskaplikes probeer dit altyd om elke ding te verklaar. Daar moet 'n verklaring vir alles wees. En as ons praat van 'n wonder, dan
sê hulle nie, maar dit kan nie so wees nie. Dis die mens met sy beperkte verstand aan die een kant. Aan die ander kant staan die almagtige God, skepper van hemel en aarde. En dit wat hy deur sy gees in die hart van mense tot stand bring, het geen menslike verklaring nie. En kan deur geen wetenskaplike verklaar word nie, behalwe om dit te glo. En dis hoekom dit in ons belydenis staan. Ons glo dit met ons hele hart. Kom ons kyk net na enkele van die ingrypings van die Heilige Gees in hierdie deel, en ek het van die gedeeltes gelees. In vers 14 en 15 van ons tekstgedeelte het ons gewys hoe dat die engel vir Sagaria gesê het, daar gaan 'n seun uit hom gebore word. En hy, en dit word pertinent gesê, hy sal deur die Heilige Gees vervul word. En dan gaan lees ons in Johannes 1, hoe dat hierdie man, presies so Sagaria voorspel het, die voorloper was van die Here Jesus. Hy het self gesê, ek kan nie sy skoenrieme vasmaak nie, maar dit is waarvoor hy gekom het, om vir Jesus die weg voor te berei. Een ander ingryping deur die Gees is die baie bekende aankondiging, soos ons gesê het, aan Maria, en die Heilige Gees moes haar te geruststel, hy moes ook vir Josef geruststel, daar gaan 'n kindjie in die lewe kom, en ook sy name word aan hulle gesê, hy sal Immanuel wees, want dit sal God se teenwoordigheid by ons wees, soos ons belydenis ook, hoeveel keer sê, daar's hoeveel verwysinge na die Ou en die Nuwe Testament, wat vir ons wys, hoeveel beloftes en hoeveel profesieë vind hier plaas en kom hier tot vervulling. Johannes, as Maria by Elisabeth kom, dan lees ons, sy sê dit in haar teenwoordigheid, die kindjie in my, Johannes het opgespring van vreugde, nog 'n wonder wat gebeur, en dan kom Elisabeth met hierdie wonderlike loflied wat sy sing. En die loflied wat Maria sing, dis 'n eenvoudige dogter, kan 'n mens sê, wat hierdie wonderlike lied skryf, vol profetiese insig. Waar kom sy daaraan? Anders as dat die Here dit vir haar ingegee het. Jy weet, Maria het nog nie alles verstaan van die koms van die seun van die mens nie. Selfs die ouwe Simeon moes vir haar sê, daar gaan 'n swaard deur jou hart gaan. Later lees ons dat Maria nie alles verstaan het wat Jesus doen nie, maar sy het wel in hom die seun van God gesien, as daar waar die water in wyn verander is, as die mense na haar toe kom, dan sê sy, gaan vra vir Jesus, want sy het geweet, hier is 'n seun met groot mag, geseën deur God, maar sy het nog nie alles verstaan nie, maar hier tree sy as 'n profeet in haar loflied op. Ons het gewys op die ster wat die weg na Jesus gewys het. Ons het gewys op die herders, wat die engelekore gehoor het. Die hele aarde kom in beweging rondom die geboorte van Christus. Dis nie maar net 'n maagdelike geboorte nie, hier is magtige openbaringe van God, wat elke keer word het pertinent gesê in die woord, die Heilige Gees het het gedoen. Baie twyfelaars, wat nie glo dat Jesus 'n wonder in die wêreld gebring het nie, vra vir ons, lewer vir my jou bewyse. Vir elke gelowige is daar maar, ons kan nie bewys dat Jesus
deur 'n maagdelike geboorte gekom het nie. Ons glo dit. Want die getuies wat dit meegemaak het, al hierdie wonderwerke, het dit laat opteken. En dit staan daar geskryf vir my en jou, en ons sê weer, wat is 'n mens met sy ou klein verstandjie, wat vir jou wil sê, dit kon nie gebeur nie, want daar is natuurreëls wat dit verbied. Terwyl die Gees van God sê, dit het deur 'n wonder geskied. Hier gebeur, as ek en jy glo in wat hier aan ons geopenbaar word in die woord, dan is dit soos ek dit soms beleef het, en ek dink elkeen van u het dit ook al gehoor by mense, ek weet van iemand wat sy lewe lank die Here verwerp het, maar en hy het al hoeveel preke gehoor, iemand wat ek in die gevangenis ontmoet het, hy het al hoeveel keer die Here weggestoot, en een dag, as iemand net 'n paar woorde oor Christus laat val, dan kom die Heilige Gees in so 'n persoon se hart, en sy hele lewe verander. En dis wat Jesus vir Nikodemus gesê het, ne? As iemand nie uit water en gees gebore word nie, hy nie in die koninkryk van God kom nie. Wat uit die mens gebore is, is mens. Menslike insigte, bly menslike insigte. En elke kritiek wat op die woord van God gegee word, bly menslike insigte. Maar God oortuig die hart. Dit is asof twee elemente hier by mekaar moet kom. Aan die een kant hoor jy die feite, en die skeptici hoor dit ook, maar daar is nog nie geloof nie. Of dis waar die skepticus se geloof eindig. En eers as die kring voltooi word, as die Heilige Gees kom, en die Heilige Gees oortuig jou, dit is die waarheid, en die woord spel dit uit op soveel plekke, dan is die kring voltooi, dan kan ons amper sê, dis soos 'n kragdraad waar die lig begin skyn, en dan kom die geloof. Die wonders wat die Heilige Gees een na die ander laat plaasvind, moet 'n echo laat gebeur in my en jou lewe. Dan weet ons nie net, maar dan glo ons. En dan versterk die Heilige Gees ook my hart en my geloof. Anders is dit iets wat buite jou staan, wat so buite so baie ongelowige staan. Mens hoor partykeer van mense wat selfs kerk toe kom en dan sê die een vir die ander, ag, dis mooi sprokies, maar wat sê dit nou vir my? Vir my en jou is dit die lewe. Want die Gees van God praat met ons. Ons weet hoe dat Paulus ook oor hierdie dinge praat in 1 Korinte 1, waar hy sê, en onthou Paulus, dit lyk vir ons of Paulus nie 'n groot redenaar was. Daar was mense soos Demosthenes en ander wat goeie sprekers was. Demosthenes het gaan oefen teen die see, gaan staan en praat met klippies in sy mond om sy spraak te verbeter. En dan kom Paulus en hy sê, ek het nie met groot woorde na julle gekom nie, maar met die dwaasheid van die evangelie. En dit het mense aangeraak. Omdat die Gees van God verby al hierdie slimmighede van mense gekyk het. En daarom, omdat die Gees van God daar was, hoor ons van al hierdie wonderwerke. Die kindjie wat opspring as Maria verskyn. Sagaria wat stom word en weer kan praat. Die lig wat skyn vir die wyse manne uit die ooste. En so kan ons voortgaan. Die een wonder na die ander, maar lees tog ook weer daardie lofliedere van gewone mense. Sagaria was wel 'n priester wat meer geweet het van die Bybel, maar het lyk of die ander maar gewone mense was, en hoe hulle selfs die Ou Testament begin verstaan het.
wat later het ons gehoor, die disippels het selfs gesukkel om te verstaan wat gebeur. Maar hier het die wonder van die openbaring van God na vore gekom. Nou die vraag, watter effek het hierdie gebeure op my en jou? Bewerk die Heilige Gees ook in jou deur sy wonderlike optredes, soos by Maria en Elisabeth en Zacharia en die ander, die vertroostende wete. Dit is inderdaad so. God het ons raak gesien in ons sonde. Hy het vir my na hierdie wêreld toe gekom. Kan ons ook in gebed uitroep in 'n lofsang, soos hierdie lofsange waarvan ons gehoor en gesing het. Dink aan Simeon, 'n ou man, en nou sê hy, ek kan getroos sterwe. Kan ons dit dieselfde sê? Ons hoef nie aan hierdie wêreld te klou nie. Kan ons sê, die Here bewaar my, soos Maria en Josef wat moes vlug, want die Gees van God het dit vir hulle gesê, en hulle is gehoorsaam na Egipte toe, en so het hierdie beloftes allemaal bewaar geblei. Getuig ek en jy, elke dag van Godse liefde en sy trou, soos Elisabeth dit in haar lied sê, omdat die Gees in ons woon, onthou, jy gaan met baie ongelowiges te doen, en ons allemaal kry daarmee te doen. Jy gaan nie mense met verstandsargumente oortuig om te glo nie. Dis die werk van die Heilige Gees. Maar wat oortuig meer? Nie 'n klomp droë feite of wat ek probeer vir aan iemand se verstand bring nie, maar die borrelende vreugde van die geloof wat in my en jou lewe. Dit sal mense laat wonder. Dit sal 'n getuienis wees. En daardie getuienis kan ons dan saam met ons woorde natuurlik in die hande van die Heilige Gees los. Want ons het gesien, dit was nie maar net Maria se maagdelike geboorte nie. Die een wonder na die ander het hier plaasgevind. En as mense daarvan hoor en hulle sien hoe dit my en jou lewe verander, dan kan die Gees van God jou ook gebruik om daardie onverskillige mens na God toe te bring. Mag ons met vreugde die boodskap bly verkondig. En mag ons glo, God die Heilige Gees wat daar die kennis wat ons oordra, God die Heilige Gees sal die kring voltooi. Dis nie ons werk nie, dis die werk van die Gees. Maar hy werk in mense se harte. Mag dit ons troos en ons bemoediging en ons aanmoediging wees om die boodskap te bly verkondig. Amen. Kom ons doen 'n kort gebed en dan sing ons skrifberuiming 4, 1, vers 1, 5 en 6 en dit is die lofsang van Maria. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, ons weet dat mense rondom ons altyd bewyse soek en skepties is, ook omdat daar soveel leuns in die wêreld is. Maar gee tog, Here, dat ons ook dit wat ons bely, wat ons woord gehoor het, dat ons dit nie as 'n leuen aan die wêreld sal voorhou nie, maar as die waarheid. En mag ons biddend vra dat die Heilige Gees sal bevestig waar ons hierdie woord met vreugde verkondig. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons Verlosser. Amen. Thank you.
Luister nou, as die Here u seën, en gaan dan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die Here, en die gemeenskap met die Heilige Gees is met u almal.